Nuuspod, die tuiste vir Afrikaanse stories agter die nuus. Goeiemôre, baie welkom by vanoggend se uitsending van Stroomop. Ons is laat vanoggend. Maar alles Eskom se skuld. Ek sien nou nog nie mense opkom hier nie, maar ons is live. Ons is op die lug. Ek wag maar dat julle inkom en dan kan ons aangaan hier. Maar verskoning daarvoor. Ons het groot kragonderbrekings hier in Nelspruit gehad sedert gister en ons is maar so aan en af op die oomblik. Ons weet nie herwaarts of derwaarts nie, dit het niks met beerdkrag te doen nie. Dis 'n groot geheim wat dit eintlik is. So ons moet dit nou maar uitfigure soos wat die tyd nou maar saamgaan en uiteindelik uitvind wat gebeur op die kragfront saam met die res van Suid-Afrika. Soos ook in die donker en in 'n krisis gehul. Is vreeslik om eintlik daaraan te dink. Maar nou ja, welkom, ons gaan nou waarskynlik nie almal hê wat op 'n gereelde basis hier is nie. Ons kan sommer dan maar wegval in elk geval met die koerante. En ek gaan nou oorskuif soontoe. Nou, ek moet net daai ding toemaak en die ander een oopmaak. Daar gaan hy en daar is hy nou. Daar is hy nou oop. Daar is hy. Ek sien hier is al 'n klompie mense wat inkom. Baie jammer oor daardie onderbreking van vanoggend, maar ons het skielik geen krag gehad nie, en toe was daar geen sein nie, hoewel my rekenaar werk. Nietemin, ons val weg met die nuus. Ek bring vir jou nuus vanuit ander kan die water, sommer net om mee weg te val. Vreeslike ding het in Indonesië gebeur, man. Ek wil ons so klein bietjie oopmaak dat jy mooi kan sien wat die opskrif daar is. Ek skryf hom nou so oor my beeld. So BBC, maar dit kom uit ander bronne uit. Aanvanklik, oorspronklik. Indonesië sex ban. Criminal code changes threaten other freedoms. So in kort kom dit daarop neer, jy mag nie meer in Indonesië seks hê as jy nie getroud is nie. Haha. Alle buitehuwelikse seks is gekriminaliseer. En jy kan tronkstraf kry daarvoor. Die arme Indonesiërs. Ek is bly, ek is nie daar nie, hoor. Ek dink hulle sou my in die eerste dag al, sou hulle vir my toegesluit het, en dalk gehang het ook. Is so fyn brek daai, nee, fyn, baie fyn. Niemand kan agterkom. maar ja, it has been branded the Bali bonking bang.
Wag, het verdien 'n slukkie kaptein se moer. Nee, is nog te warm. Hoopel is te warm. The revised criminal code, which has been approved this week by the Indonesian parliament, is getting the kind of publicity rarely given to archive changes in another country's legal system. Headlines around the world are warning tourists visiting Indonesia that they face up to a year in jail if caught having sex or cohabiting with someone they are not married to. Suddenly, a country usually lauded as a pluralistic Muslim democracy finds itself being accused of medieval moral meddling. It's a strange world that we live in, Master Jack. Ja, kom ons gaan na ernstiger nuus toe. Ek bly nog so 'n bietjie oor die waters. Ek maak hom ook net so 'n bietjie oper, dat jy mooi kan sien wat hier staan. Germany arrests 25 suspected of planning to overthrow government. Among those detained were a German prince, a former far-right member of parliament, an active soldier, and former members of the police and special forces. Ag, maar julle weet niks nie. Kom Suid-Afrika toe, gaan nou vir julle iets wys. As julle dink, julle is ontsteld oor julle ou prinsie en julle beskermingsmagte wat deel is van hierdie beplande coup. Check this out, ek gaan dit nou vir julle wys. The plan was to storm the German capital, arrest lawmakers and execute the chancellor. A prince descended from German nobility would take over as the new head of state, and a former far-right member of parliament would be put in charge of a national purge. To facilitate the coup, the electricity network would be sabotaged. Satellite phones to communicate off-grid had already been bought. This is what German prosecutors and intelligence officials say a nationwide far-right terrorist network was plotting before 3,000 police officers and special forces fanned out across the country on Wednesday to raid 150 homes and arrest 25 suspected co-conspirators. They included an active duty soldier, a former officer in the elite special forces, a police officer, and at least 2 army reservists. Among the items uncovered was a list containing 18 names of politicians considered enemies, possibly to be deported and executed, among them Chancellor Olaf Scholz. People familiar with the raids told the New York Times, requesting anonymity because they were not authorized to discuss the investigation. This was the latest of a series of plots discovered in recent years of extremist networks preparing for a day the democratic order collapses, a day they call Day X. So, dinge gaan woes daar in die kanselier se ryk. Ek sien daar is 'n groot gaping tussen dit wat online gebeur en dit wat voor my op die skerm gebeur. Ek het net 3 kommentare hier voor my, maar ek sien hier online regs van my is daar al 'n hele paar.
maar hulle kom so stadig aan deur hier na vorentoe. Ek sal nou van hulle raak lees. Ons gaan News 24 toe, en nog steeds internasionale nuus, met 'n plaaslike smaakie. News 24 wat berig oor geheimsinnigheid wat die teenwoordigheid van 'n Amerikaans nou moet ek mooi dink hoe om dit te vertaal. Hou vas, ek gaan nie probeer nie. Nie nou dadelik nie. Mystery surrounds presence of US-sanctioned Russian ship in Simonstown. 'n Skip wat deur Amerika gesanksioneer is, bevind hom op die oomblik in Simonstad. En dit is 'n geheimsinnige saak. Ek sou nie die vertaalbeker gewen het met hierdie ene vanoggend nie. Ek moet nog vir julle vertel hoe ek my werk by RSG gekry, maar ek gaan dit nie nou doen nie, want party mense gaan kwaad raak. So ek het baie tyd al gemors. So ek sal nog vir julle vertel hoe ek my werk by RSG, by Monitor en Spectrum gekry. Dis 'n storie op sy eie. Nou dat ons praat van vertaalwerk. Mystery surrounds the presence of a Russian cargo ship which has been sanctioned by the United States in Simonstown. The ship Lady R docked at Simonstown Naval Base late on Tuesday evening. It is understood the vessel is en route to the port of Dar es Salaam in Tanzania. Mystery surrounds the presence. The commercial vessel, dat het ons nou al. The ship was built in 2004 and is a roll-on, roll-off vessel, meaning it is used mainly for transporting wheeled cargo. The ship's automatic identification system, which is used to provide the positioning and information about a vessel, seemed to be offline, according to the online ship monitoring services. My. So, the plot thickens. And thickens. Ja, kom ons kyk wat gebeur daar. Hierdie onbehoorlike verhouding van Suid-Afrika met Rusland. Dit behoort nogal 'n storie te wees. Lekker Marvin Charles is 'n lekker storie daai van News 24 af. Mense, daar's die laaste klompie dae, kry ek sulke honderde stemboodskappe. Wel, is een, maar ek kry dit van honderde mense af. Ek gaan die ding nou vir julle speel. Want aanvanklik, jy sal nou sien, as ek hom oopmaak, kom ek maak hom oop, en dan kan jy nou self sommer sien, maar hy het nou nie verander daar nie, weet jy. Niks is ooit maklik nie, moenie dink, iets is ooit maklik nie. Alles is altyd so moeilik as moontlik. Nou goed, daar is hy. 'n vriendin van my, Tracy Vrouwendorp, stuur hierdie vir my, maar baie ander mense het dit ook gestuur. En my eerste, ek is jammer vir die mense wat nie vloek nie, maar my eerste reaksie is kakstorie. Toe sy vir my vra of ek dit kan verifieer, antwoord ek sommer dadelik, ag nee. Hier kom die boodskap. Kom ek speel dit gou, ek dink baie van julle het dit al gehoor, maar kom ek speel dit gou. Geef my 'n aanduiding as jy dit nie hoor nie, sodat ek onmiddellik 'n knoppie of 'n ding kan druk. Ek weet nie wat die een nie, maar kom ons kyk maar. Laat weet vir my of jy die volgende stemboodskap wat ek gaan speel kan hoor.
Môre julle almal, jammer vir die voice note, maar ek het nie nou tyd om alles te tik nie. Julle net gou vinnige ding, ek het al vir julle genoem, hier kom drama met die krag. Baie beplanning agter die skerms by Old Mutual al, om reg te maak vir dit. En guys, net gou een ding, julle moet onthou, ons het vir Trevor Manuel by ons, hy praat daagliks met government, en government inform die groot maatskappye ook. Is goed gaan gebeur. As ek net kyk na wat in die nuus is die laaste paar dae met Eskom en na Stage 5 toe, hulle gaan ook vir Kuiberg met afbring vir serious maintenance op die 9de van die Desember of aan Marie se verjaarsdag. En ons vermoed is dalk die datum wat ons 'n complete blackout gaan hê. Hulle beweer dit gaan wees tussen 4 dae en 14 dae. En Ramaphosa gaan hy state of disaster afkondig en dan beplan hulle om te declare as publieke vakansie daar. Geen besighede sal kan werk nie. En onmiddellik sodra dit aangekondig word, sal jy geen diesel kan koop nie. Diesel word gehou vir hospitale en ouerhuise vir generator kapasiteit. Diesel sal jy nie kan kry nie, so as jy 'n dieselkarre het, gaan maak maar vol. En dan maak ook seker jy het gas en braaihout en sulke goed. Maar ek moet nou nie ekstra vleis en goed gaan koop vir julle yskaste nie, want as dit 14 dae is, sal julle dit nie kan koud hou vir daai tyd nie, tensy julle natuurlik nou solar panels het. Ander ding is ook kontant, die banke gaan het klaar taakspanne besig om al die automasjiene te gaan skoonmaak, want hulle is bang vir damage in threats en riots en sulke goed. So geen kontant, internet banking sal jy nie kan doen nie. Dit sal van lyn af wees. Selfoon torings, dis hulle beweer tussen 3 tot 8 ure, dan sal daar geen verbindings meer wees nie. So mens sal nie met iemand kan praat nie. So dit lyk erg, en Mutual was nog nie verkeerd voorheen met die lockdown nie. En ons is 'n groot vermoede, want baie ure se werk is al agter die skerms by Mutual aan die gang. Ons het diesel vir 36 ure, maar ons stelsels het 24 ure nodig om backups te doen. So onmiddellik as hulle declare, moet ek al my mense uit die geboue uitkry om by die huis te kom. En ja guys, so ek noem net vir julle, maak maar voorsiening, maak seker julle het boksmelk, water en sulke goed om kos om te eet by die huis, en meel en sulke goed, dat as jy al 'n brood en goed kan bak. Maar ja, niemand kan sê wanneer dit gaan gebeur nie. Ons vermoed dit kom definitief van die mense wat vir ons werk, se familie werk by Eskom, en hulle beamoen dit 100%. Hulle sê daar's nie eens meer 'n kans dat dit nie gaan gebeur nie. Dit kom definitief. Ons vermoed hulle wag dalk ook dat die matrieks net klaar maak. Maar ja, ek voel baie jammer vir Carlos, vir al die restaurante met hulle kosvoorsienings en yskaste en stok. Maar ja, hopelik gebeur dit nie in Desember nie, maar dit kom. So maak maar vir julle self gereed, hoor. Praat maar, julle kan maar vir my bel of vra as julle raad nodig het. Ek sal julle op hoogte hou, maar sover wys alles dat dit definitief gaan gebeur. En die legkaart, soos Mitchell het verduidelik, ek sien dit in die nuus, dit speel uit. Hulle vermoed ook Ramaphosa gaan dit declare. Ons het 'n stage 8, hulle gaan dalk 'n stage 9 en 'n stage 10 declare, en dan is alles natuurlik af. En onthou ook, as alles af is, alarms is af. So ons is dalk sitting ducks hier in die nag, vir al as die manne honger is. So maak maar gereed. Praat later. Cheers. Bye bye. Okay. Julle kan sien op hierdie skerm wat my eerste reaksie was. Op Tracy se vraag, kan jy verifieer? En ek het onmiddellik met een woord geskryf, kakstorie. Ekskuus vir die wat nie vloek nie. En ek het werklik, ek antwoord daar, ek het al 1000 van hulle gekry. Dit is die 22ste November gewees. En mense, julle ken my nou al 'n rukkie hier op Nuuspod. Ek is nie een wat vir conspiracy theories gaan nie, en ek probeer altyd eers iets verify en bevestig.
voordat ek op loop gaan daarmee. Ek praat myself nogal daarin, dat op Nuuspod probeer ons by nuus bly wat ons kan bevestig. Ons leef in 'n tyd waarin dit nie meer belangrik is of jy eerste is met 'n storie nie. Die vraag is jy reg met 'n storie? Het jy die feite van 'n storie? Dis vir my baie belangriker as om eerste met 'n storie te wees. So, dit was my reaksie en ek het vir al die ander 1000 boodskappe wat ek gekry het ek in verskillende weergawes van kakstorie, het ek vir dieselfde boodskap teruggestuur. Stront storie, twak storie, fake storie, vals storie, storie. So, dit was my antwoord aan almal gewees. Nou het ek vanoggend vir jou sê, ek begin nou wonder. Ek begin regtig wonder, ek raak bekommerd, of hierdie boodskap nou fake is of nie, en nie vasgepen kan word nie. Dink ek is nie meer ter sake nie. Wat ter sake is hier, is dit wat hy hier noem, gebeur, actually, met ons, op die oomblik. Onthou julle, net 'n jaar of 2 gelede, het ons nie in ons beste minds kon bedink, dat ons so iets soos fase 4 kon kry nie. Ons kon dit nie bedink nie, dit was the ultimate. Hier is al op 'n gereelde basis by fase 6. En onthou ek het dit lankal al gesê. Dis asof ons paddas in 'n pot is. Fase 1, fase 2. Fase 1, fase 3. Fase 1, fase 4. Fase 2, fase 4. Fase 2, fase 5. Fase 2, fase 5. Fase 1, fase 6. Fase 4, fase 6. Fase 4, fase 6. Fase 4, fase 6. Fase 5, fase 8. You get my drift. Ons is daar. Ek sê nou vir jou, ek weet nie meer of 'n mens hierdie stories moet afmaak as suspek nie. Want te veel van dit kom nou op mekaar. Ten spyte van André de Ruyter se beloftes, ten spyte van die president se beloftes, word dit nie beter by Eskom nie. Ons val al hoe dieper terug. En ek is geneig om te sê, vir minstens die volgende 3 jaar nog, is ons in duister gehaal. So ek wil nou vir jou sê, vanoggend, ek dink daar's 'n moontlikheid, dat ons 'n donker Kersfees gaan hê. Dat ons inderdaad vir 'n paar dae 'n blackout kan hê. Dat jy nie kan geld trek nie. Dat jy niks kan doen nie. Weet julle wat se gemors was Nelspruit gister geweest? Ek gaan nou vir julle wys. Dit was 'n groot gemors. Ons het die hele dag lank niks krag gehad, die hele dag. Want behalwe vir die 'n beurtkrag, het ons nog 'n onbeplande groter kragonderbreker gehad. En daar sê Wayne Sawyer dit ook nou. Die Koeberg, een van Koeberg se eenhede is nou afgeskakel vir 6 maande vir onderhoudwerk.
Ek hou niks van conspiracy theories nie. Dit is ons kan nie meer hierby verby kyk nie. Ons kan dit nie meer doen nie. Die ANC het vir ons op, hoe skryf, wie is dit wat daai gedig skryf? They fucked you up, your mom and dad. Ek is nou eers nuuskierig, ek kan nou nie onthou wat is sy naam nie. Philip Larkin het geskryf. Hier is daai gedig. They fuck you up, your mom and dad. They may not mean to, but they do. They fill you with the faults they had and add some extra just for you. But they were fucked up in their turn by fools in old-style hats and coats who half the time were soppy stern and half at one another's throats. Man hands on misery to man. It deepens like a coastal shelf. Get out as early as you can and don't have any kids yourself. They fuck you up, your mum and dad. They fuck you up, the ANC. They mean to, and they do. They fill you with the faults they have and add some extra. Just for the lekker of it. So freaking ANC, Maak, mogus. En weet jy wat is vir my? Ek bars uit van die lag. Ek lag onophoudelik toe ek hierdie lees. En nou moet jy vir my verskoon, nee, maar ek gaan nou vir jou iets sê, die fokke vermetelheid. Die ANC bekommerd oor beerdkrag, eis optrede. Oh, for sucks fake, man. It never ceases to amaze me. ANC bekommerd oor beerdkrag, I kid you not. Net meer as 'n week voordat die ANC se nasionale konferensie in Johannesburg begin, is die party baie bekommerd oor beerdkrag in die land. Polemabe, ANC voorvoerder, het Woensdag gesê, Suid-Afrikaners het 'n beroep gedoen op 'n toepaslike optrede. Lovely stuff, man, lovely stuff. This is our country for you, man. Hoe sê hulle? Geen wonder Engeland is 'n kingdom nie, want hulle word deur 'n koning regeer. Suid-Afrika is 'n country. Maak moes. Goeie genigte. Bid jou aan. Hulle is bekommerd oor beerdkrag. Ja, Tyger wil weet of ons lewendig is. Ja, Tyger, ons is laat vir oggend, man. Want ons het toe 'n kragonderbreking hier gehad en nie genoeg sein om regstreeks te gaan nie, maar so, dit was net so vir 'n halfuur, toe kom hy weer aan. So ons is hier. Ons is hier so. Ek wil vir julle nee, hy moet eintlik later kom by daai berig oor die net ja, daar is hy. So hierdie een is onnodig, hy moet nie hier wees nie. Hy moet later kom by daai ander berig. Ek gaan hom nou vir julle wys.
Mense, gister gebeur hier toe nou 'n ding in Bombela en Nelspruit, en ek gesels met jou daaroor, want dis 'n ding wat ek dink dwars deur die land gebeur en gaan gebeur, is ons kry onverwags 'n totale blackout. Nie net, die deel waar ek in Nelspruit bly, kry nie sommer beurtkrag nie. Ons is op een of ander lyn, wat maak dat ons nie beurtkrag het, ek is nie seker vir watter rede nie. Party mense sê dis die hospitaal, ander mense sê, maar ek weet, ons is op so 'n lyn. Maar wat wel gebeur is as hier weersomstandighede, swaar weersomstandighede, dan is dit die stelsel baie onbestendig, en dan kan ons soms vir 'n uur of 3 sonder krag sit. Maar gister, toe's die hele dorp sonder krag. Ek het hierdie arme raadslede van ons so jammer gekry, want op die beste van dae, as daar 'n kragprobleem is, weet ek het dit self gesien al by 'n vriendin van my, hoe hulle die arme mense, asof hulle die antwoord het, asof hulle die vermoë het om dit reg te maak. Maar kom ek gaan nou nie verder daaroor aan nie, maar hulle is oorval, want die hele dorp, van daar bo tot onder, amper by Witrivier, niks krag nie. So by the way, as jy in 'n dorp wil bly wat nooit kragonderbrekings het nie, Witrivier, vir een of ander rede het hulle nooit kragonderbrekings nie. Ek dink dit het iets met 'n lyn daar te doen. Ek sal die storie nog gaan uitvind. En dan sal ek vir julle kom vertel, maar Witrivier het nooit kragonderbrekings nie. Nietemin, hier is Stoene sonder krag. Maar nou die interessante ding, nê, is, wat toe nou uitkom hier, is dat dit toe nou nie beurtkrag is nie, en toe vermoed hulle dat dit Eskom is, wat ons afgesit het, omdat die munisipaliteit iets soos 1,2 miljard rand agterstallig is, met hulle kragrekening. Eskom sê, nee, dit is nie die geval nie. Daar word haastig, en haastig word allerhande vergaderings gehou. Ek gaan nou Zanley se verklaring vir julle lees. Waar is hy nou? Ek kom nou Zanley van der Merwe. Zanley is 'n raadslid hier, DA raadslid hier in die dorp. Daar is 'n verklaring, ek gaan dit nou vir julle lees. So, nou weet niemand wat gebeur nie. In die munisipaliteit sê nie, maar hulle het 'n reëling met Eskom om af te betaal, so dit kan nie dit wees nie. Ons weet nou nog nie wat die antwoord is nie. Uiteinde is hulle daarom weer die krag aangeskakel, maar gisteraand het dit aan en af, vanoggend weer het jy gesien, aan en af hier by ons. En niemand weet wat presies die rede is nie. Maar nou is daar 'n skeilie ding besig om te gebeur. In April, daar rond, so hier in die begin van die jaar rond, kan julle onthou, die van julle wat toe al op Nuuspod was, het ons 'n groot gemeenskapsvergadering hier gehad. Toe was die munisipaliteit 700 miljoen rand agterstallig. 700 of 900, daarom. Agterstallig. 700 miljoen. Agterstallig. Met hulle rekening. Maar daai rekening is net 'n jaar of 3 gelede, toe Neil Diamond, wat die vorige munisipale bestuurder was hy skoon gewees, toe Neil hier loop, en hy gaan na Amerika toe. Hy het 'n geweldige, gedisciplineerde finansiële bestuur styl gehad, en hy het dit reg gekry om die stadse finansies pragtig by mekaar te bring, en hy het basies ons kragrekening skoon gemaak. Binne minder as 2 jaar,
Toe vat hierdie Maak moegoes om weer tot by 700 miljoen rand. Maar dis nie die einde nie, broers en susters. Gister hoor ons, dis 1,2 miljard rand en dalk meer al agterstallig. 'n Rekening wat skoon was. En ek vertel dit vir jou, want ek weet dit gebeur in ander dorpe ook. Wat die hel doen hulle met die geld wat hulle veronderstel is om oor te betaal aan Eskom? Ek lees gou vir jou Zanley se verklaring, is een van die DA raadslede hier in ons dorp. Sy sê, Dear City of Mbombela residents, we are aware of the power outage affecting the entire city of Mbombela. As councillors, we have not received any official communication on this matter, but believe it is important to keep residents informed. As the DA in the city, we do not believe that this is only related to the stage 6 load shedding as announced, and it is definitely not due to the Delta network. It is our understanding that there might be a possibility that Eskom has moved the city to a rotational setting due to the enormous default on the municipal account that currently exceeds 1.1 billion mark. This has not been confirmed though, and our opinion is based on WhatsApp messages that has gone viral on social media platforms. Unfortunately, we have been kept in the dark about the possible consequences, and at this stage we cannot confirm whether the move to rotational load shedding is true or not. Eskom indicated that they will not provide information prior to the city administration official communication. All DA councillors will continue to put pressure on the executive for answers. Kindly allow us time to gather correct information and provide a factual report to residents in the city of Mbombela. Dan is daar 'n tweede verklaring wat sy uitreik. Further to our communication earlier, I can now confirm that the meeting between Eskom and Mbombela has concluded. The outcome and or reason provided by Eskom was that the power situation was not related to the municipal account, but the need to urgently apply rotational power shedding across 40 municipalities in the country. The Delta grid, being one of many areas that were not previously affected by load shedding due to COVID-19 hospitals on grid, etc., had to be activated to reduce the energy consumption. Although we are pleased to finally get a response, there are very important questions to be answered. The DA will ensure that the residents receive a comprehensive factual report on what transpired today. 1. Eskom will always notify when any action affecting a municipality is implemented. Why were we not informed? Including Delta does not explain why areas outside of the Delta grid was also affected. What is the reason for Eskom account that tripled in arrears since January 2022? For now, we are very grateful that our residents have power, but an entire day of production lost. We demand that the city executive take council into confidence and provide a comprehensive report on the situation we dealt with today. So iemand is besig om vir ons te jok. Iemand is besig om vir ons te jok. Dwars deur Suid-Afrika. Ek weet wie? Dis die Maak moegoes van die ANC. Dis hulle wat vir ons jok. Hulle frikken lieg vir ons almal. Nou ja, maar ons sit hier met 'n Maak moegoe van 'n munisipale bestuurder met die naam Wiseman Khumalo. Ons weet net wat sy naam is, ons sien hom nooit nie. Dit gebeur in elke ander dorp in Suid-Afrika. Johnny Walker Blue en KFC. Vermoed is waar jy hom gaan kry. Soos elke ander Maak moegoe wat jy nooit sien by sy werk nie. Ten spyte daarvan
dat hy 'n twyfelagtige verlede het met die bestuur van geld. Het die Maak hom aangestel. Dit gebeur in elke ander dorp in die land. Daarom is ons daar in hierdie land, waar Marula Media vir ons waarsku, staal jouself, dis skielik fase 6, en môre kan dit fase 8 wees. Môre. Klagte teen hom vals en sonder meriete, sê Mabuza. Julle sal onthou, ons het daardie storie vroeër die week hanteer. Ek het gister met Wayne Duwenage gepraat. Hier is wat hy sê oor David Mabuza se betrokkenheid by 'n korrupte grondtransaksie. Hou vas, Wayne Duwenage van ETA. If they believe reading this and all the evidence and the links to the evidence that we've provided, there's something here, then they will open a case. They'll do it through the Hawks. But their investigators will now be involved with the Hawks, and people will be tasked to go and corroborate this evidence, to go and subpoena people for interviews, subpoena bank records. Hopefully, we believe they should be able to build a very strong case and lay charges against all 13 people involved, including the deputy president, hopefully. And if these charges stick, well, this is 15 years plus, depending on how they lie and whether they run them concurrently or not. But this is a lot of jail time that is due. We didn't want to see, it's like the Zonda Commission. A lot of stuff is evidenced in that commission, and the police and the Hawks and the NPA sitting back waiting for the end of a 4-year commission. They should be running concurrently with cases as they get that evidence. So what we don't want is for the courts to wait for this civil case of Fred Daniels to be finalized and then go and look at it. We believe that if there's enough evidence as these civil cases go along, it's important that the NPA starts acting. Now, they are so busy, they are so inundated, they are so snowed under. So this is where civil society comes in and builds strong cases, provides the good evidence so that it eases their work to go and just do the corroboration and some of the subpoenaing and vetting of the information. Wayne Duwenage, ek sit 'n bietjie later vanoggend daai onderhoud op wat ek gister met hom gedoen het oor David Mabuza. Kyk uit vir hom. Mense, ek gaan so klein bietjie langer aangaan as normaalweg vanoggend. Ek het 'n paar stories, ek wil dit graag almal afhandel. Jy kan eider afklim as jy nou haastig is of en later weer kyk, hoe jy ook al wil. Ek laat weet net vir jou, daar is nog 'n paar stories. Ons gaan seker nog so 10 minute besig wees, net om dit af te handel. Ek sien hier's 'n paar ouens wat karring oor my hare. Ek het nie baie beginsels in die lewe nie. Kom ek sê gou vir jou so nie. Ek het nie meer 'n six-pack nie, maar ek het nog hare, tande en brains. En ek maak staat daarop. So dan, dit help soms nog om 'n vrou wat sapiosexual is te beïndruk. Ek bid vreeslik vir sapiosexuals deesdae. Van is al manier hoe ek 'n vrou kan beïndruk. So, hel man, los my hare uit, maar ek sê een ding sê, met die bedrag wat hier nou al genoem is, nee. Ag man, ek het nie vreeslik baie beginsels in die lewe nie. Julle gaan dalk net môre moet opdok. Nee. Kyk bietjie môre of julle so dapper is soos vanoggend. Watch it, manne. Julle gaan betaal. En het loop rente. Ek bly by netwerk 24 en ek moet nou net oopmaak weer daar. Lyk vir my dit is as mens hom verander van toneel wat hy gaan vashaak. Ek moet hierdie sagte ware opdateer, dink ek, en kyk of nie opdateer nie, dalk net weer laai, want dit is opgedateerde
Sag daar is hy. Premier raad op oor gekaapte polisie, die uitspraak van regter Daniel Tulari, dat die polisie in die Weskaap gekaap is, strek weier is na die hofsaak van Elcardo Adams en Alfonso Kloete, 2 vermeende lede van die Mobster en 2 uitbendes. Ellen Wendy, Weskaapse premier, het Woensdag gesê, daar sal dringend na oplossings vir die probleem binne polisie-geleedere gesoek moet word. En net om te bewys hoe korrup hierdie is, nee. Hou vas. Kom Ian Cameron, hy plaas gister vir ons hierdie foto, ek gaan hom oopmaak. O nee, tjokka, terug. Ek gaan hom oopmaak, dat jy mooi kan sien. What is happening? Kyk daar. Ian Cameron skryf, wonder how parts of SAPS has been captured by gangsters in the Western Cape. This photo of a well-known gang member in Cape Flats chilling in an anti-gang SAPS vehicle in Kleinvlei, showing gang signs. This is a slap in the face of good cops, risking their lives daily and the community. Nes mens dink, daar's niks wat jou meer kan verbaas nie. Dan kom hulle. Dan slat hulle vir jou. Hoe vermetel wil 'n mens wees? Hoe vermetel wil 'n mens wees? Dis vreeslik. Dis hoe dit gaan. Dis die storie, mense. Hulle sit daar in 'n polisiebakkie. Ons bly by netwerk 24, Janus Wallis, 2 jaar onder streng korrektiewe toesig na parool. Die veroordeelde moordenaar Janus Wallis is woensdagoggend stil op parool vrygelaat, maar hy sal vir nog 2 jaar onder streng toesig van die departement van korrektiewe dienste wees. Inligting oor hoe hy vrygelaat is steeds baie vaag en die departement van justisie wou nie woensdag by navraag veel daaroor uitwy nie. Ook Daily Maverick skryf daaroor, waar's hulle? Chris Handy's killer, Janus Wallis, officially released on parole. Net voor ons aangaan, onthou as julle koppies wil bestel, op die oomblik is dit deel van 'n pakket, wat hulle vir Kersfees bestel. Dis Kaptein Brand, brandt.co.za. Jy kan dit daar gaan bestel, /koffie, en dan kry jy 2 bekers, en 2 pakke beskuit, en 2 koffies. Jy kan egter op die oomblik koffie op jou eie bestel, en beskuit. Maar op nog nie bekers nie, dan ons wag vir 'n bestelling bekers blykbaar, wat later kom, wat dan op hulle eie verkoop sal word, verstaan ek. So hou vas, as julle net bekers soek. Andersins, bestel vir julle, mense, dis regtig lekker koffie. Almal wat koffie bestel, laat weet vir my. Dis regtig lekker koffie. Dan the Road Freight Association has welcomed a drop in the price of both grades of diesel. Hulle sê dit neem dan nou vervoerkoste in die rigting waarheen hulle dit wil hê. Maar ek kan vir jou sê, ek weet nie vertrouig goedkoper gaan word nie. They gonna keep it. They gonna keep it. They gonna keep it. Ek sê nou vir jou. Afrinies, KwaZulu-Natal boer met meer as 1,7 miljoen rand beboet vir onwettige watergebruik. Die departement van water en sanitasie volhard in sy koers om te verseker dat watergebruikers wat betrokke is by ongemagtigde en onwettige gebruik van waterbronne
Ek verstaan nie wat hulle bedoel met ter sprake gebring word nie. Maar ek dink hulle bedoel, hulle word vervolg. 'n Boer in Escort is deur die departement met meer as 1,7 miljoen rand beboet vir die onwettige onttrekking van water uit Wagendrif dam om sy oeste sonder watergebruikslisensie te besproei. Kommer oor pitbull aanvalle, die onlangse spoor van pitbull aanvalle wat lewens en ledemate gekos het, is 'n saak van kommer vir almal, lui 'n verklaring deur die nasionale regering. Ek weet baie pitbull liefhebbers is in opstand hieroor en met reg, want ek dink dit is 'n onregverdige diskriminasie. Maar ek dink ook 'n mens moet nugter oor hierdie saak dink. En in steede daarvan om emosioneel en hysteries in opstand te kom oor die saak, moet 'n mens ergens erken dat daar 'n probleem is. En net julle as eienaars van hierdie honde is in staat om vir ons te help om hierdie ding op 'n sinvolle manier vorentoe te vat. Want 'n mens kan nie ontken dat daar 'n probleem is. As daar 'n probleem is dit 'n probleem. So asseblief, help vir ons kyk man, of ons hierdie ding kan oplos. Ek is heeltemal aan pitbull eienaar se kant. Ek wil nie graag hê 'n hond vir wie 'n mens lief is, en ek het al baie gesien, daar is inderdaad mense met baie liefdevolle pitbulls, maar nou is daar 'n probleem op die oomblik, so kom ons kyk of ons dit kan oplos. Mense, dit bring my by die einde van vandag se program, 'n program wat 'n bietjie laat uitgesaai is, 'n program wat 'n bietjie langer as gewoonlik aangegaan het, maar baie dankie vir almal wat so getrou kyk, vir almal wat getrou ondersteun. Ek waardeer dit regtig baie. Dit beteken vir my ontsettend baie dat daar mense is wat so getrou is aan Nuuspod en aan Stroomop. So dankie, baie dankie. En daai ouens wat wil ek met my hare sny, nee. Julle het gedink ek gaan 'n haregat wees en dit nie sny nie, watch my. Julle gaan betaal, pappies. Julle gaan betaal. George, Alleheil en Seun, steek hom stinkie. Kry hom aan die kort haartjies beet. Nuuspod, die tuiste vir Afrikaanse stories agter die nuus.